Ja, c'est en bas, on a. Hey. Wag net. Onthou, hier sneller is baie sag, né? So, korrel eers en dan sit jy jou vinger na die sneller toe, hoor? Wag net, wag net. Daar sit. Sit daai handjie daaronder, laat jy hom help. Daar sit, laat jy hom styf teen die skouertjie trek. Daar sit. Skiet. Jo, skiet jy dan daai blikke. Almal het gevlieg. Ja. SP moes nou dit gesien het. Ja. Kan ek agter daar sit? Ek kan nie daar so help. Sê. Jo, my blik het nou net gevlieg. Toe toe, vorentoe. Daar sit. Ja. Ja, sê. Daar, mooi korrel. O, oh, daar is hy blik weg. Sê. Daar is hy. Dit is voor en toe. Dit is. Ja, sê. Hier, hy blik is weg. Papa, hulle word net weggeskiet. Oh, nee, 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 kijk eerst, kijk eerst. Mooi, kijk, mooi vast trek, mooi korrel. Ah, sê. Mooi. Oops.